Goeiemôre, dit is Vrydag, die 24ste van Maart in die jaar 2023. Ek wil die Here loof en prys en net sê, baie dankie dat hy so goed is vir ons, dat hy elke dag na ons kyk en dat hy elke dag vir ons sorg. Is dit nie wonderlik nie? Nou ja, vanmôre wil ek so bietjie met jou gesels en jy kan sommer agterkom, ek is sommer bly. Ek dink die hele land het kennis geneem van 'n rukkie gelede dat 'n pragtige dogter haar in PE Port Elizabeth het vermis geraak. Rowers het haar kom kar gevat en na 'n ander kar gegooi en sy sê hele week was sy weg, sy het verdwyn. Ek kan my net indink wat aan haar ouers se koppe aangegaan het. Leef die kind, sê hulle hoor niks van haar nie. En vanoggend 2:00 het hulle weer daai kind gekry. Ek kan net uit my vel uitspring, want die ding het ons en ek dink baie van julle se harte baie diep aangeraak, want jy weet nie wat om te doen nie, jy is magteloos. En al wat ek en jy kan doen is om te bid. Ons kan net bid. Here, ons kan nie dinge verander nie, maar ons kan net bid. Gister nog het ek met Leonora gepraat en gesê, ek wonder hoe gaan dit met daai kind. Ek wonder of daai kind okay is. Al wat ons kan doen is ons kan net bid. En weet julle wat? Baie van julle het gebid en oor die hele land is daar gebid en daai kind is veilig terug by die huis. En dis ons Here. Hy kan enigiets doen. Hy kan die onmoontlike doen. En vanmôre eintlik is 'n boodskap gaan eintlik net oor om dankie te sê. Weet julle, baie keer doen die Here goed in ons lewe. En dan dink ons verdien het. Ons dink dalk, ag dit moet so wees. Maar God is altyd betrokke waar daar gebede is. En ja, ons wil die Here vanmôre net dankie sê. En ek dink ons moet baie meer dankie sê as wat ons kla. Dis eintlik die groot karaktertoets dat wanneer dit met jou sleg gaan, dan loof en prys jy die Here nog steeds en dan sê jy nog steeds dankie. Wanneer dit met jou goed gaan, dan sê jy dankie. Jy moet elke dag dankie sê. Dit moet deel van jou lewens beskouing wees, dat ten spuite van wat om jou gebeur en ten spuite van wat hulle sê en die politikuste sê, moet ons altyd dankbaar wees. Ek noem 'n voorbeeld, as my kind heeldag ondankbaar is, is my beursie toe. Maar as my kind elke dag na my toe kom en sê, pa, jy is so great, jy is so wonderlik, hi, hoe wonderlik is dit nie dat my beursie net oop gaan nie. So, kom ons leer iets vandag, dat ons baie meer moet dankie sê, as dat ons moet negatief wees, en ek wil sommer die Engelse woord gebruik om te mou. Nou, ek gaan 'n stukkie vir jou lees vandag. Nou hoor 'n bietjie wat sê Psalm 134. Kom, loof die Here o alle knegte van die Here wat snags in die huis van die Here staan. Daar's ook so 'n mooi liedjie daaroor. Hef julle hande op na die heiligdom, loof die Here. Mag die Here jou seën uit Sion, hy wat hemel en aarde gemaak het. Net 3 versies in Psalm 134. Ek wil vanmôre dit sê op hierdie mooie dag, ek is saam met daai ouers bly, stuur hierdie boodskap vir die ouers en sê, ons is almal oor die land en oor die hele wêreld, want hierdie boodskap is nie net in Suid-Afrika nie, ek weet, daar is baie mense in Australië en in baie ander plekke, wat hierdie boodskap luister. Ek wil vir jou sê, hier uit Suid-Afrika, met alles wat julle gehoor het wat so sleg is, daar is een goeie ding, wie was dit, dat die Here is nog steeds met ons, en ons gaan nie ophou om daarvan te getuig nie, ons gaan nie ophou, ten spuite van al die aanslag, wat ons in ons lewe het. Ek ook, baie aanslag teenoor my. Ek gaan nie hierdie blydskap uit my hart uit wegvat, om net te sê, die Here is goed, die Here is getrou. Miskien wil ek vanmôre vir iemand bid, miskien is jy dalk in 'n put, miskien is jy dalk op 'n slegte plek. Ek wil vanmôre dankie vir die Here sê, dat hy jou ook in daai slegte plek, hy gaan jou ook uithaal, soos hy dit vir daai dogter gedoen het, so gaan hy dit vir jou ook doen. Ek wil die Here loof en prys, met alles wat in my asem, alles wat in my het, die Here bly goed, ten spuite van al die goed wat met ons gebeur, negatief, sleg, God is goed. Kan ons die Here loof en prys, saam met almal, ek wil my hande opsteek, soos hierdie een sê, hef julle hande op na bo, prys die Here, ek wil my hande opsteek, dankie Here, vir daai kind wat veilig terug is, Here, ek is saam met die ouers bly, saam met die familie bly, dankie Here, dankie Here, dankie Here, ons wil die loof en die prys, U is goed Here. Dankie vir die woord wat vanmôre ook sê, soos Dawid het uitbas sy. Ek wil die Here loof met alles wat ek het. Dankie daarvoor. Here, ek wil vir iemand bid vandag wat dalk in benoudheid is. Iemand wat vandag in een put is of in 'n depressie put is of in 'n gat is. Ek weet nie, Here. My hart gaan uit na iemand wat stikkend is vanmôre. Dankie Here dat ons vanmôre U kan loof. Dat soos wat U daai kind uitgehaal het, so sal U hierdie persoon ook uithaal. Dankie Here vir voorsiening. Dankie dat ons beste voorlê. Dankie Here, U gaan vir ons deurkom. U gaan ook vir ons deurkom in Suid-Afrika. Here, U gaan 'n goddelike revival in hierdie land kom. Ons spreek het, ons profeteer het. Ons wil U loof vir dinge wat gaan draai in hierdie land. Al sê die hele wêreld
wat ook al, al sê die statistieke, al sê die politikuste, jy gaan hulle allemaal wegvat, Here, terwille van hulle in hierdie land wat bid. Here, laat ons meer bid en minder beklei en moan, Here. Ons wil die loof en die prys, ons beste lê voor. In Jesus se naam, amen en amen. Nou ja, that's my story. Jy kan agterkom, ek is bly. Verseker, saam met daai ouers is ons bly. En jy moet onthou, jy weet, ek wonder of daai dogter hierdie boodskappe al gehoor het, en miskien in daai benoudheid gesê het, my beste lê voor. Nou ja, my beste lê voor, en so ook myne en joune. En onthou net, dat Jesus jou verskriklik lief het, dat hy sy lewe vir jou gegee het, omdat hy in jou glo. Moet dit nooit vergeet nie. Julle moet 'n wonderlike naweek hê. En Sondag vat ons woord, en ons gaan weer 'n bietjie nagmaal gebruik, en ons gaan die Here net celebrate. Tot ziens, tot de volgende keer.